luister na die Kaap se beter alternatief. Radio. Dit is lekker hier in die ateljee en jy moet nou gaan inskakel op www.bokradio.co.za. Dan klik jy daar op Bok TV en dis my eerste keer in my lewe dat ek 'n onderhoud gaan voer met 'n donkie. Goeiemôre donkie, hoe gaan dit met jou? Sy naam is Jakkie Louw, hy is hier in die ateljee en hy het 'n donkiemasker aan. Jy gaan daar kan kyk op Bok TV. Jakkie Louw, hoe gaan dit met jou? By 'n donkey. Ons kan jou hoor, ja. Want ek het 'n silicone Temu masker op my kop. Is jy ook 'n Temu shopper? Ja, baie groot. Okay, maar kom ons gesels met Jakkie Louw. Jakkie, jou nuwe song Donkie, dit doen baie goed en jy het vir my gesê ons gaan nou die luisteraars vra of die song te hard is en of hy te sag is en is dit lekker. Waar kom Donkie vandaan? Kyk, Donkie is eintlik 'n tipe van 'n storie. Dis 'n eintlik baie hillbilly storie. Hierdie ou is op die plaas. Hy's baie lus vir 'n biertjie op die dorp en sy kar breek. Hy ry in 'n ditch in Oh no. en hy het nie geld om dit reg te maak nie, maar hy het 'n donkie. So hy ry met die donkie in die dorp in. En dan as hy aankom en al die jocks lag hom uit, jy weet. Hulle het bakkies en goeders en hulle is, kyk nou hierdie ou met sy donkie. Maar toe hy by die bar stop, toe love die girls dit. Hulle vryf die donkie en hulle is so cute alles. Toe vat hy soos Pied Piper al die girls uit die dorp uit dat hulle gaan plaas toe. Dis waar dit gaan. So die hele idee is ons het geweet meeste radiostasies gaan dit nie speel nie, maar Bok Radio is nou nie meeste radiostasies Ja, nie. ons is bietjie anders. Gewoonlik as die stasies soos Rammer Raspberry, dan doen die sang baie goed op Bok Radio for some reason. Ons ken ons luisteraars. Ons weet wat hulle wil hoor. So ek wonder, so die ander stasies, ek kan nie die groot stasies se name sê nie, maar hulle sê dis te hard rock vir hulle luisteraars, nê. So ek wonder of ons mag vra vir die Bok Radio luisteraars, is hierdie sang te hard rock vir julle of is dit net reg? Okay, wel, ons gaan dit doen. Die SMS-lyn is oop, 074 200989 en Tobias kyk daar op Bok TV na ons donkie en hy sê Jakkie se mic is super sag. Ja, want hy het 'n donkie masker aan. Jy kan dit sien daar op Bok TV. So ek vra die luisteraars, ons gaan nou vir jou donkie speel. Is hierdie liedjie te rof vir radio? Laat weet vir my. Nommer is 074 200989. My donkie, uit daardie dorpie. Dis Jakkie Louw met Donkie. Ek hoop jy is ingeskakel op Bok TV. Jy kan sien Jakkie Louw sit hier met 'n donkie masker en hy kyk nou en dan vir hom en dis net lekker. Hoorie Jakkie, die mense love hierdie song. Donkie is cool, waar's dit lekker? Donkie is 'n wonderlike ding. Dis net reg vir Bok Radio. Donkie is super cool. Absolutely love it. Nee, Donkie is lekker. Donkie baie lekker, sê iemand. Daai woord. Niks fout met die song nie, dis lekker vir saam sing en kuier en spring. Come on. So ek dink jy het iets reg gedoen hier. Awesome, man. Gaan jy vir my kan maak gou soos 'n donkie? Ek gaan op een voorbeeld dan met jou ook maak soos 'n donkie. Okay, o, genade. Hierdie is die donkie maak kompetisie. Okay, so ek gaan begin. Daar's twee verskillende, dis daai hier en dan is daai een en O, yes. Daar's, jy kan nou kies wat sien wil jy wees. Ek het gehiel ou. Ek gaan 'n bietjie terugskuif want ek gaan baie hard hier. Okay, hier gaan hy. Okay. Daar sal jy doen dit goed. Okay, ek gaan probeer. Ja. Kom Hoorie, ons maar kyk, ek het spesiaal vandag vir hierdie Bokradio onderhoud het ek gaan nou opstaan hierso. Ek het my ACDC T-shirt aan. Ja, okay, hy is besig om sy truitjie Hierso, uit te ek moet my maag trek. intrek. Okay, hierso, wag, hierso. ACDC T-shirt aan. En die cool ding van die T-shirt, jy kan nou nie sien nie, maar agterop sê daar "Back in Black". Okay. So, ACDC en Rammstein het 'n kind gehad en sy naam is Donkie en hy's Afrikaans. So as die mense dit gaan soek, gaan kyk dit op Jakkie Louw, op YouTube gaan jy Donkie, maar hulle moet die live show, die mense wat nou gekyk het, so die live show gesien het. Dit was in Margate gewees so 3 weke terug. En net om te sien hoe gelukkig hierdie rock and roll musiek mense maak, nê. Nee. Dit is wat belangrik is, want kyk, ons musikante moet mense laat voel, of jy hulle hulle hartseer laat voel met 1 miljoen woorde of jy hulle happy laat voel met drie pikke wyne, mense moet weer voel. En ek kom al hoe meer agter mense wil bands live sien. Hulle wil sien hoe musikante gitare speel en op en af spring en actually wys wat hulle kan doen. So ek wil 'n shout-out gee vir Werner Bekes, my gehelp het met hierdie liedjie. Ek en hy het 'n idee gehad. Ons het letterlik gesit Back in Black se gitaar tone op YouTube en sy gitaar gevat en sê hoe kan ons so naby as moontlik kom aan daai klank. Ja, dit is ongelooflik. En weer eens, jy bly net op dit, nê. Nee. Jy reinvent dit jouself die hele tyd. Jy is iemand wat saam met die vibe gaan, saam met die mense groei, saam met, en ek het nou die dag het ek vir jou 'n vraag gevra toe jy ons kunstenaar van die week was. Wie is jou rolmodel? Toe sê jy, maar jou rolmodel is jy oor 10 jaar. Ja. En dit is vir my die mooiste woorde gewees, want jy streef daarna om nog steeds beter en sagter en more gracefully te wees. Dis wat ou moet, ek dink is belangrik vir my, want ek is nou al 26 jaar in die bedryf en kyk, as ek myself op die beste plek kan sit waar ek as Jakkie Louw moet wees, sal dit wees om amper die hoofseun te wees van die musiekbedryf. Wat ek kom ons as niks musikante hoor ek. In COVID tyd was dit so geweest. Ek was die enige toerende musikant geweest vir daai 50 mense op 50 dorpe. Skielik het jy 'n sense of pride en 'n sense van ek moet nou ietsie, so ek het verantwoordelikheid hierso om goeie goed uit te bring wat regtig goed is, wat mense voel, jy's, hierdie is iets wat anders en nie in Afrikaans is. En dis waarna toe ek streef. Ek streef nie om iemand te copy nie. Verstaan? Ek dink as jy geluister na Tracy Chapman, jy geluister na Metallica, wat ook al, hulle was die eerste mense wat dit gedoen het. Nou, 'n liedjie soos Donkie is hard rock. Dit laat jou dink aan 'n bietjie AC/DC, maar vir ons taal is dit 'n bietjie, ek dink die naaste ouens wat hierdie musiek gemaak het wat ek geluister het, was Kobus gewees jare terug. Daai tipe van wat daai band, ja. Reg in jou face was. En vir my om dit te doen is lekker, want ek voel ek staan alleen. Daar's nie nog mense wat nou saam met my dit doen nie. En ja, ons sal maar sien wat volgende uitkom, want ek skryf glad nie agter 'n mark aan nie. Ek dink dis dalk my grootste fout. Ek skryf net wat ek voel. Of dis jou grootste aanwins ook. Dit is dit in dieselfde asem, want ten minste wat ek doen is eerlik. Jy weet, ek meen my pa was jarelank 'n dominee gewees hier so in Kenridge. Baie van die luisteraars gaan my pa ken, Dominee Nico Lou van Kenridge gemeente. En hy het op 'n stadium gesê, "Jakkie, jy weet, jy het nou die talent en jy kan gitaar speel. Hoekom doen jy nie vir ons gospel musiek nie?" Toe sê ek vir my pa, want ek sing Drie Pikkewyne. Dis wat ek doen. As jy my hoor gospel liedjie sing, soos ek het 'n liedjie tydjie terug, "Doen jou bes, God doen die res." Dis my vriendin wat kanker gehad het. Sy moes fight deur chemo. So ek moes vir haar help met die song. So dit is nie of ek myself op 'n pedestal gesit het nie. Dit is net wat in my hart aangegaan het op daai stadium en ek dink dit is die key van songwriting. Moet eerlik bly. Dit moet eerlik bly. En dit maak jou relatable aan mense ook. En dis vir my baie mooi. Dis awesome. Thanks, man. Nou, kom ons hou 'n kompetisie op Facebook oor hierdie. Yes. Ja, so ek het nou nie 'n dans donkie dansie nie. 'n Donkie kan nie dans nie. Nee, so ek het aanvanklik so hele tydjie terug gesê as jy 'n donkie geluid maak en jy vakansie wen en so aan. Ons het 18 000 mense gereach, maar niemand het gemaak so donkie nie. Ek dink behalwe Tobias. Kyk, Papa Donkie. En hy het nog 'n TikTok masker aangehad wat nou so dit werk nie, mense skaam. Ek sê mense, so ek het gedink as jy op my Jakkie Louw, ek gaan 'n kompetisie later vandag launch, want ek wil 'n video maak waar ek dit actually announce, nee. Weet jy, kom ons maak dit baie meer, ek gaan dit nou die video maak. Ek gaan nou, kan ek 'n video in die studio maak? Jy kan dit doen net nou. Soos wat jy hierso sit. Soos ek hier sit, nê, gaan ek nou 'n video maak. Ek sê ek gaan 'n video maak hier sit ek nou, hier sit ek nou op myself. Okay. Goed. Jy het 'n selfie. Donkie kom gou saam met hierso. Donkie kom saam en jy moet nou luister hoe jy kan inskryf vir hierdie video. Okay. So. Hi julle, dis Jakkie hierso. Om in te skryf vir my kompetisie waar jy R17 000 se vakansie teen Kruger Wildtuin kan wen. Dit is 'n plek waar 10 mense slaap, so jy kan jou pelle saamvat. Al wat jy moet doen is like en share hierdie post en dan moet jy op die link klik en dan daai link vat jou na YouTube toe en dan skryf jy net "Waar is dit lekker" in die comments. As jy nie eens 'n persoon is wat dit doen, gaan jy die vakansie wen. Ek beloof dit vir jou en die wenner word einde Augustus aangekondig. Cheers. Dit is 'n groot kompetisie. Jy kan 'n vakansie in die Kruger Wildtuin wen, 10 pelle. Al wat jy moet doen, gaan like en share en sê "Waar's dit lekker" in die Ja, op die comments. YouTube. So op die Facebook moet hulle like en share wat ek nou die videoetjie, want ek gaan dit nou eens post. Ek praat nou met jou. So ek uitstap gaan ek dit post. En dan die link van die video. As jy op die link gaan, dan gaan jy mos na YouTube toe en dan sien jy net "Waar is dit lekker". En dis die ding, ek wil net eintlik net hê meer mense moet hierdie tipe musiek versprei en vir hulle pelle stuur en sê, "Hoor hier, so hier's iets wat regtig lekker in Afrikaans is en let's go for it, man." Let's do it. Yeah. Okay, dis Jakkie Louw, gaan kyk op sy Facebookblad en ek dink ons sal dit sommer op Bok Radio se blad ook share en dan kan jy dit daar gaan doen. Jakkie, dankie. Dit was nou lekker. Ons tyd is so min. Ek baie dankie. Baie dankie. Ag, is altyd lekker om met jou te gesels en sterkte met donkie en ek weet daar's nou nog 'n paar nuwe dinge wat uitkom hier so 'n paar weke. Gaan nie iets sê nie, maar stuur hom vir ons dan speel ons hom En hoe eers. cool was daai liedjie vanoggend geweest? Ek het geluister op pad van Stellenbosch af hiernatoe. Daai liedjie, daai Die country country liedjie. liedjie. Dit is nogal cool. Ek kan hoor die party was in die gang by julle huis gewees. Ek kon dit sommer hoor. Ek weet nou presies hoe loop dit daar op Maandag. Maandag aand braai. Maar ja, dit is baie cool en baie sterkte met almal betrokke is met daai festival. Ek wens ek kon betrokke gewees het, maar ek is in Dubai. Jy het ander So shows daai tyd. Ek is nie daar nie, maar julle moet dit geniet en ek wens julle alle sterkte toe. Dankie, Jakkie. Lekker dag vir jou. Selfde, cheers. Net vir jou. Bob.